Wind, blomme, water en berge. Nêrens op aarde is dit so mooi soos hier in Lapland nie. Nog net 'n paar tree. Nee, tree verder, hier is my blyplek hierdie. Ja, ek weet. Waarvoor dink jy dan het ek hier opgeklim? Ek wil met jou gesels. Jy kon jou die moeite gespaar het. As jy iets van my wil hê, moet jy met my ma gaan praat. Bedoel jy dan Kaka van Ja. Kebnekaise? Maar dis belaglik. Sy's 'n wilde gans en jy's 'n arend. Sy het jou wel groot gemaak, maar dit was dalk nie goed vir jou nie. Dis vir my om dit ewe of dit goed was of nie. Ek kan jou nie verstaan nie. Moenie so koppig wees nie. Jy's 'n uitgegroeide arend en jy gedra jou soos 'n dom gans. Kyk, en ek het jou die hele môre dopgehou en ek moet sê jy is baie naïef. Hoe so? Het jy nie die ander arende gesien nie? Nee. Hulle is al daar lank agter jou aan en hulle verloor jou nooit uit die oog nie. Kyk 'n bietjie in die lug. Hoekom? Het jy gesien hoe gou hy op sy prooi toesak? Hy moet vir jou 'n voorbeeld wees. Hoe kan hy so 'n ding doen, die arme klein konintjie? Is hopeloos. Hy kan nie eers dit doen nie. Mag ek jou iets vra? Natuurlik. Sal so 'n arend dit oor sy hart kry om 'n wildegaas aan te val? Wat sê jy? Dis ongelooflik. Dis eenvoudig ongelooflik. Hoekom moet 'n arend sulke aaklige dinge doen? Onbeskofte skepsel. Gee dit op die daad vir my terug. Dis myne. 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 Hier, Helene, hou dit vas. Haal, dis hoekom dit nou skielik so bitter koud word. Gee dit vir my. Wat is dit daai? Ja, dit smaak sommer regtig vorentoe. Nou gaan jy doodgaan, daai ding was sekerlik giftig. Pappa sê ons mag niks eet wat ons nie ken nie. Ek kan dit nie help nie. Niels, haal die ding dadelik uit my keel uit, gou. Maak jou snavel wyd oop. Oh, is verskriklik. Ek kan nou niks meer vir jou doen nie. Help my pappa, wat moet ek nou doen? Maar jy's 'n Bly net kalm, dis ek het net 'n grapie met jou gemaak nie. Hou nou dadelik op, hoe moet hy weet dis net 'n grap? Hè? Goed, ek sal jou vertel. Dit was sommer net 'n haalkorrel. Dit sal niks aan jou doen nie. Nee, dan is dit glad nie giftig nie. Wanneer kan ons kos kry? Ag, nou het hy verdwyn. Maar hy kan mos sommer net verdwyn nie. Kom ons roep almal saam. Haalkorrel, kom terug. Wanneer gaan ons kos kry? Haalkorrel. Ag, dis nou jammer. Dit was nou so lekker. Jy het hom mos ingeslug. Spoeg hom nou uit en dan kan ons almal daarmee speel. Maak jou snavel oop, dak, sien ons hom. Ah, Bitter. Ag, poe, dit lyk verskriklik daar binne. Miskien moet jy nog 'n keer sluk, jong. En dit al so 'n haalkorrel. Alles wat 'n mens die eerste keer sien is nou maar vreemd. Kom almal hier. ons speel dan nog so lekker. Ag, nog net 'n Ek wil hê julle moet almal dadelik kom. Goed, Akka, dadelik. Ja. Ja. Kom ons kom dadelik. Ooh, jammer tog, Nils. Niels, het jy nie gehoor toe Akka geroep het nie? Sy het gesê almal toe kom. Staan in 'n ry. Nee, ons het nie nou tyd vir stytigheid nie. Hier staan net twee. Ons het mos drie kinders. Waar is die ander een? Kos daar geen pad hier. Wat soek jy? Wat soek jy? Kan jy nou nie dadelik kom as ek my so roep nie? Ek wil nou weet wat julle twee die hele tyd by mekaar soek. Toe loop nou. Domkop. Is almal nou by mekaar of is daar nog iemand weg? Nee, daar's niemand weg nie. Ons is almal hier. Hou op daarmee. Jy gedra jou net so Siri. Soos ek. Julle het seker almal opgemerk dat die dae korter word en dat dit snags nou al bitter koud is. Natuurlik het ons dit opgemerk. Het jy ons byeengeroep om ons dit te vertel? Pappa, wanneer gaan ons kos kry? Hierdie seunskind dink aan niks anders nie. By wie sou hy dit geërf het? Julle mag 3 keer raai. Julle weet seker almal goed hoekom ek julle bymekaar geroep het, want julle almal het lankal uitgevind hoe koud die wind vanmôre gewaai het en dat dit gehaal het ook. Ek het dit gesien, ek het glad een gevang. Korrel. Hoor net daar. Ek het my kinders op die terugvlug voorberei. Hulle is goed opgevoede kinders met uithou vermoë. Ons pappa het ons alles geleer wat ons moet weet, hè? Ja. Dit word tyd dat ons Lapland verlaat en terugvlieg huis toe. Dit word tyd om suide toe te vlieg. Ons gaan Lapland toe vlieg. Dis tyd dat ons weer terug My pappa het gesê ek moet vlieg. Ag, dit skeel my min wat jou pappa gesê het, man. My pappa is baie slim. Alles wat hy sê is waar en my pappa is baie sterk. En my pappa het gesê hy wil veel eerder in Lapland bly want hier is altyd kos. Ek het vandag nog niks gehad nie. Wat? Jy eet die heel môre nog aan mekaar. Net 'n bietjie, nog lank nie genoeg nie. Julle is papbroeke. Papbroeke, ons, julle is papbroeke. Wat sou jy gedoen het, Korgo? Sou jy liewer in Lapland wou bly of wegvlieg? Albei. Ek sou albei graag wou doen. Dis nie 'n goeie antwoord nie. Wegvlieg of bly? Hm? Hy weet self nie. Dit is die probleem, ja. Ek weet regtig nie so mooi nie. Oh. Wat is fout, Korgo? Nee, Kos gespeel. Kos gespeel. Kom, kos gespeel. Gorgo, wat bekeer vir jou hartseer? Hoekom sit jy daar in die water en staar? Het ons jou kwaad gemaak? Ek weet nie wat ek moet doen nie. Moet ek saam terugvlieg of moet ek hier in my vaderland bly? Jy moet natuurlik hier in Lapland bly. Jy hoort mos hier, Gorgo, dis jou vaderland die. Hoekom wil jy nou saam terugvlieg? Ek moet van my pleegma afskeid neem en dis swaar. Ja, ek verstaan dit, maar dis mos nie vir altyd nie. Volgende lente kom Akka weer hiernatoe. Vlieg na jou lievelingsplekke toe, dit sal help. Wel, Gorgo, voel jy nie al klaar beter nie? Ek sal eers beter voel as ek weet wat ek moet besluit. Ek hou nou op. Jy wil sommer net hartseer wees vandag. Nee, ek sê heel net wat ek op die hart het, dis al. Dis nie lekker nie. Vanmôre was daar 'n takbok by my en hy wou met my oor arende praat en toe het ek een gesien. 'n Arend, wat dan van jy stel self vir arend, verstaan jy dit? Ons moet hulle help om nie bang te wees nie. Nou, Moet hou. So sommer so sonder 'n aanloop. wag, ek sal eers te gaan. Papa, Klap met jou vlerke. Ek doen dit ja. wel, dit is nie sleg vir 'n beginner nie. Verspot. Kyk hier, pappa, hier kom ek. Kyk pa, doen ek dit reg, pappa? Kyk pa, doen ek dit reg so, pa? Ja, jy doen dit uitstekend, my seun, baie goed. Tevrede? Hulle vaar glad nie sleg nie, nie vir beginners in elk geval nie. Baie mooi. Nou. Van die grond af kan ek maar nie van hier nie. Spring af en strek jou vlerke uit. Jy's mos nie so dom dat jy dit nie kan doen nie. Hou op. Moenie op hom skree nie, Lasse. Jy maak dit vir hom net moeiliker. Jy het jou net so gedra toe jy klein was. Ek kan die dag toe jy dit moes leer nog baie goed onthou. Sy jok. Toe my kleintjie, moenie bang wees nie. As mamma by jou is en sy hou oor jou wag, dan kan jy rustig slaap. Die hele nag. Ek hoop dit gaan goed. As mamma by jou is, dan kan jy rustig slaap. En sy hou by jou is, en sy hou rustig wag. Jou mamma het lank aan jou papa gevra. Pragtig. Dis uitstekend. Grote Griet, nou dat ons moet vlieg, begin hulle om hulle kinders te leer. Akka, wil jy nie asseblief 'n bietjie met Gorgo gesels nie? Wat maak hy? Hy wil saamkom. Dis waarvoor ek die hele tyd bang was. Wat sê ek nou vir hom, die arme Gorgo? Hy weet nie of hy hier moet bly of saam met ons suide toe moet vlieg nie. Natuurlik moet hy hier bly. En as ons hom saamvat, sal dit saak maak. Natuurlik nie, maar dit sal seker nie goed wees vir hom nie. Hy hoort hier. Huh? Ek het daaroor gedink. Ek dink ons moet hom saam met ons neem. Ek kry dit nie oor my hart om hom hier te los. Dankie Akka, baie baie dankie. Dis 'n gewig van my skouers af en vir jou dit is. Ja. Eers het ek gedink nou is alles verby, maar toe het sy uiteindelik gesê wat ek so graag wou hoor. Ek is so bly. Op die manier kan ons darm almal lekker by mekaar bly. Jy kan my saamvat en Martien vat nie saam. Ja, dan kan julle twee nie stry nie. Dan gaan die reis vervelig wees. Dis net jy wat so dink. Vir ons sal dit 'n groot verligting wees. Moenie te lank wegbly nie. Toe maar, Krummel, ek bly net hier naby. Die terugvlug wil ek vir niks misloop nie. Hoekom het Akka so lank gevat om te besluit? Ek verstaan haar ook nie. Hier is iets baie verkeerd. Mama! Papa! Is jy alleen? Mama, papa, Maar, mama, papa. nou verstaan ek. Hulle wil jou sommer net hier los, maar ek sal hulle vertel wat ek daarvan dink. Kom jy saam? Bemoei jou maar liewer met jou eie sake. Maar ek het gedink ek sou jou daardeur 'n guns doen. Jy lyk dan so hartseer. Hoekom plaat jou hoe ek lyk? My ouers moet my mos verlaat. Dit is mos nou maar so. Hoe sal ek anders selfstandig word? Wat 'n genugtig, maar die arende is 'n aardige vos. Nou ja, wat trek dit my? My ma is 'n willegans en ek is trots daarop. Moenie so vinnig vlieg nie, ek kan nie by jou nie. Dis nie te laat nie. Kom nou julle hoog, julle moet naby die water vlieg. Laat nie lekker nie. Kom kinders, kom maar. Stadiger nou, stadiger. Hou jou kop mooi hoog, my kind. Hou jou kop mooi hoog. Dit was die kinders se eerste waterlanding en hulle het dit baie goed gedoen. Nie een het ingeval. Ja, Ja, dit was sommer blote Gustav. Papa, papa, ek kan nie land nie. Hoe doen 'n mens dit? Moenie vir my sê jy's daarvoor ook te dom nie. Net stadig afsak, my skat. Ek word mal, ons kom nooit hier weg nie. My arme kind. Mooi so. Papa kon dit aan die begin ook nie goed doen nie. Ek het destyds met my snavel in die sand vasgevlieg. Jy moet ons vertrek maar met 'n week uitstel. Luister nou mooi kinders, ek het julle dopgehou en dink julle het sommer al baie geleer. As ons aan die begin nie lang Kyk, ente kan julle het dit vlieg nie. alweer. Die keer gaan ek ook een vang. Nou ja, dit is verstaanbaar as jy veel sin in om met die spulletjie te probeer praat. nie. Sorg julle daarvoor dat die kleintjies môre vroeg versadig en uitgerus is. Kinders, moet julle nie oor ys nie en pas op dat julle nie seer kry nie. Nou gaan ons uiteindelik huis toe. Ja, Krummel, eindelik. Het jy al gesê presies wanneer ons gaan vertrek? Ja, môre sê wil hê ons moet genoeg eet voor ons vertrek. Ek's versadig. Ek het net nou 'n lekker vet konijntjie geëet. 'n Lekker konyntjie. Wat, 'n lekker konyntjie? Nee, Gorgo het homself gevang. dit kan nie waar wees nie. Ek kan dit skaars self glo, maar ek beloof julle, dis die waarheid. Ek jok nie. Ek het op 'n rots gesit. En toe huppel 'n konyntjie verby. En skielik het my vlerke sommer so uit hulle eie beweeg. En ek het hom gevang. Gorgo, jy begin jou soos 'n regte arend gedra. Ag, ek's bly om dit te hoor. O my God, hy eet vleis. Ek kan nou glad nie meer verstaan hoekom ek van vis gehou het nie. Vleis smaak baie beter. Jou domkop, hy sal niks aan jou doen nie. Hy's mos ons vriend. Kom uit hier, klim maar laat los. Ek sal net weer uitkom as hy my sy ere wil. Au, gee. Hallo Gorgo. Ja, Krummel. Ek smaak sleg. Ek smaak nie lekker nie. Ja, jy smaak sleg. Lasse, jy prop die gras in jou bek nie se koei. Jy's 'n slegte 'n voorbeeld vir die kinders. Dit maak nie saak hoe 'n mens eet nie, my skat, laat maar wel wat jy eet en hoeveel jy eet. Hou maar net so aan, kinders. Ons het krag nodig Nou vir sê ons ek vlerke. smeek jou, hou op. Hoe gaan ons kinders ooit weet om hulle reg te gedra? Ek verstaan glad nie wat jy vir my wil sê nie, Siri. Doen ek dan iets verkeerd? Iets verkeerd. Jy het eers vir jou die beste gras uitgesoek en tweedens het jy nog nie vir my een stukkie gegee nie. Jy het tot nou toe nog altyd alleen geëet. Van wanneer af moet ek jou voer, hè? Ek wil nie gevoer word nie. Ek wil net graag 'n mooi woordjie van jou hoor. Kom kinders, 'n mens kan nie vandag normaal met julle pa praat. Ja, mamma. Pa is lelik met mamma. Ag ja. Pappa, is dit oral so mooi soos in Lapland? Dit is anders, maar is ook mooi. Papa, is daar oral soveel kos soos hier? 'n Mens kry oral iets as jy net moeite wil doen. Ek wil nie moeite doen nie. Ek wil sommer dadelik iets te eet hê as ek honger is. Ai, skaam jou. Pappa, skyn die son oral so mooi soos in Lapland? Ja, as daar nie wolke is nie. Bly maar net geduldig, Koene. Nommer 10. Ag, ekskuus Donsweertjie, maar ek het nie oë van agter nie. Nommer 10, dit was met opset. Ja, om eerlik te wees, ja. Hoe prettig. Goeiemiddag, liewe dames. Ek het 'n eetplek raakgeloop waar die beste plantkos in die kontry groei. En ek Dis dacht toe op van so 'n mooi dag soos vandag, sal julle dalk maar my wêreld, liewe dames, Akka, Ja, Niels, is daar 'n probleem? Gorgo wil vandag hier by ons slaap, mag hy maar? Maar ek het gedog jy kan maar 'n uitsondering maak, want is my laaste nag in Lapland. Nee, jy slaap bo in jou nes. Ag, maar Nee, geen maars nie. Doen wat ek vir jou sê, Gorgo. goed, Akka. Ag, die een ou naggie maak mos nie meer saak nie, Gorgo. Van môre af kan ons dag en nag by mekaar wees, hoor? Volgende keer doen ek dit sonder om te vra goeienaand. Mamma. Hoekom kan ek nie swem soos al die ander nie, mamma? Mooi bly, Gorgo. Wakker word. Die son kom op, die dag begin. Martien, dansveertjie, ons moet vertrek. Niels, jy moet opstaan. Goeiemôre, Akka. Het jy al vir Gorgo geroep? Nee, en ek gaan dit ook nie doen nie. Maar hoekom nie? In die middel van die dag. Goed, dan gaan ek hom roep. Ek gaan hom haal. Nee, Niels, bly hier. Jy wil hom tog nie nou alleen hier los nie. Jy het hom beloof hy kan saamgaan. Ek kon net nie gister vir hom die waarheid vertel nie. Akka, jy kan dit mos nie doen nie. Ons kan nie sommer wegvlieg sonder om vir hom totsiens te sê nie. Ek is jammer, is tyd dat hy leer om alleen reg te kom. Hy's 'n arend, nie 'n wilde gaas nie. As hy oorleef, dan sal hy dit uiteindelik begryp. Nee, dan was dit verkeerd van jou om hom groot te maak. Miskien is jy reg, maar as ek dit nie gedoen het nie, dan sou hy verhonger het. Hy was destyds nog so klein en so hulpeloos, maar nou kan hy vir homself sorg as hy net wil. Ek moet vir hom gaan totsiens sê, Akka. Ek kom saam. Julle bly hier. Nee, Akka. Niels. Moenie dink dit maak my nie seer om hom sommer net hier so te los nie, maar ek het geen ander keuse nie. Maar so sonder om totsiens te sê. Asseblief probeer verstaan, Niels. Mooi bly, Gorgo. Totsiens, Gorgo. Akka, Niels, julle het gejok. Julle wou my van die begin af nie saamvat en julle het my uitoorlê. Hoe gemeen van julle. Akka, Gorgo kom agterna. Koenaar, die swerm moet vinniger vlieg. Vinniger, baie vinniger. Moenie dit doen nie, Gorgo. Dit maak alles nog net moeiliker. Draai om, moet ons nie volg nie asseblief, Gorgo, draai om. Moet ek hulle nou weer laat stadiger vlieg? Gorgo draai om. Het ek iets verkeerd gesê? Ek verstaan nou, Akka. Jy wil hê ek moet weer 'n arend word en ek beloof vir jou ek sal alles presies so doen soos wat jy dit graag wil hê. Mooi bly, Akka. En as jy volgende jaar weer kom, sal jy trots wees op my. Mooi bly, Akka. Totsiens, Akka. Mooi bly, Alma. Hoor jy daar? Dis sy stem. Ja, hy wil totsiens sê. Dalk het hy dit nou aanvaar. Totsiens julle. Tot volgende jaar. Maar ek wil ook graag vir hom totsiens sê as ek net mag. As jy wil, roep hom vaarwel toe, Niels. Miskien hoor hy jou. Akka, dink jy jy sal regtig volgende jaar weer terugkom Lapland toe? Mooi bly, Gorgo. Volgende jaar sien jy Akka regtig weer. Sy het my beloof. Mooi bly, Gorgo. Totsiens, Gorgo. Totsiens, Gorgo. Totsiens. Niels het nie weet of Gorgo sy groep kon hoor nie, maar Gorgo het dit gehoor. En die belofte dat hy Akka van Kebnekaise volgende jaar weer sou sien, het hom baie gelukkig gemaak. Wanneer hulle mekaar weer ontmoet, sou Akka rede hê om trots te wees op hom. Dit het hy hom vas voorgenem. Die gase het al hoe verder suid gevlieg. Lapland het nou ver agter hulle gelê. Maar toe word die weer sleg en 'n ewige reënbui dwing hulle om te land. Niels het Akka van Kebnekaise toestemming gevra om 'n rukkie van die swermgase af weg te gaan, want hy het 'n reusagtige ysterhek ontdek wat hom nuuskierig gemaak het en hy wou graag gaan kyk wat daar agter is. Maar daarvan sal ons julle volgende keer vertel.